Goeiemôre. Ek is nog steeds in Vryburg en is dag 2 verlees van ons Afrikaanse boek. My Afrikaanse boek, jy is super blessed. Ja, wat ek nie gister gelees het nie, was wat ek geskryf het agterop waaroor my boek handel. So kom ek lees dit. Ek is gebore in 'n klein voorstad van Kaapstad, Suid-Afrika. Deesdae streef ek daarna om die beste ouma vir my 3 pragtige kleinkinders te wees. Ek kyk terug met die gevoel van 'n aantal lewens, die taamlik verwarrende huishouding waarin ek groot geword het. Van jongs af bestuur ek my eie suksesvolle ondernemings in dit met my 2 kinders wat ek met my tweede man Bethesda groot gemaak het. Die lys gaan voort en baie stories oor ons kan gelees word op my blog oor my lewe en ervarings. superblessedinlove.org, dit is my webtuiste. Ek het my eerste boek, Begrawe die Verlede, sluit op jou toekoms in 2010 gepubliseer en so begin antwoorde ontsluit op my sielse al ewige vrae. In hierdie boek, Jy is superblessed, gepubliseer in 2020 met 2020 visie, deel ek my besef van wat het beteken om gedwonge idees te laat vaar, sodat ons die argitek van ons eie lewens kan word en sodoende dit die moeite werd maak om te leef. So, ek gaan vir julle die voorwoord lees. Ek gaan die videootjies maar kort hou en want dit is maar moeilik om op te laai. So kom ons lees voorwoord. Gewillig om ons en tussen hakies self mishandeling te benut. So alles voel perfek, net soos dit kan, somtyds. Ons vind soms sulke spesiale oomblikke, waarin alles net volmaak uitwerk, en hierdie was ongetwyfeld een van daardie volmaakte oomblikke. Hierdie waarmee ek besigheid, wat ek nou op die gras sit en vir julle lees, is ook 'n volmaakte oomblik. Ek het 'n pragtige kykie hier by my, nee? Ja, en ek is plat op die gras, soos wat ek daarvan hou. So, dis vir my 'n perfekte oomblik. Dis belangrik om in hierdie verwarrende lewe en lewe vol vol dinge wat vol dinge, ja, is reg. Is dit belangrik om die oomblikke te geniet, die lekker oomblikke, die oomblikke waar jy plat op die gras kan sit en kan lees vir iemand. So, skryftafel rekenaar, die wye uitspansel kalm see sigbaar deur die pragtige verskeidenheid lowergroen boomblare. 'N gevoel van stygende entoesiasme om hierdie boek te skryf pak my beet en hierdie keer is dit nie net my boek nie, maar ons boek. Wow, ons boek, hoe opwindend, 'n kwart eeu van saamwees. Ons het dit, ons kan dit doen. Ek en my man maak al lankal notas hiervoor en ook het ons meer as 70 klankopnames om op papier te kry. Dis mos nou 'n begin, of hoe? So gaan sit ek vol entoesiasme gereed om te begin met ons boek. Ek druk 'n knoppie en begin luister na ons opnames. Veels te vinnig ontdek ek egter dat die meeste van die opnames net argumente is. Ja, opnames van ons argumente, want daar was 'n stadium in ons huwelik waarin ons so graag ontslaa raak van negativiteit, dat ons begin ondersoek instel het oor dit waaroor ons beklei, om te probeer uitpleis waar als dan verkeerd gaan. Juist daarom het ons te besluit om ons argumente op band op te neem. Kan julle dink? Stop eers. Wag voor jy beklei, dat ek eers 'n knoppie druk. Ja, dit is waartoe dit gekom het. Terwyl ek luister, of net gedeeltelik luister, teen my beter wete, want my man Bethesda, ek gaan hom benoem, het my dieselfde oggend nog daarteen gewaarsku. Ploeter ek steeds aan en probeer hierdie negatiewe opnames fynkam vir die gewenste boekmateriaal. Heel vinnig besef ek egter dat dit glad nie 'n goeie idee is om nou hierdeur te ploeg nie. Ek streef daarna om 'n positiewe storie te skryf. 'N storie
wat iemand nie net graag sal wil lees nie, maar waarby hulle ook baat kan vind. En net so, tot my ontsteltenis, verdwyn my gretigheid om te skryf. So hier sit ek, in die mees volmaakte omgeving vir boekskryf, maar ek sukkel om woord by daar te voeg. Ons boek, behalwe vir die titel wat ons verseker weet is reg, kom net daar en dan tot stilstand. Die perfekte titel vir ons boek waaroor ons albei saamstem, hoekom is ons so ge-f met hashtags en elke ding en een vraagteken. My seun het eendag ons verhouding probeer opsom deur te vertel dat ons net soos die paartjie in die televisiereeks Californication is. Sjoe, ons het nie gedink dat dit enigszins 'n kompliment was nie, want hulle het 'n goeie ou liefde-haatverhouding gehad. Hulle kon nie saamwoon nie, maar kon ook nie apart wees nie. Dus kon ons heel makkelijk die vergelyking sien. Hy het voorwaar 'n sterk en baie goeie punt gemaak. Nadat Bea op my skryfbetwyfelende dag van sy werksdag thuis gekom het, kon ek hom moedeloos meedeel van my en dis van ons dilemma om woorde op papier te kry. Natuurlik kon hy dit reg kry om nog meer verwarring in my te skep deur my mee te deel. Daarvan dat hy hom eintlik juist nie 'n feitelike boek oor ons voorstel nie, maar eerder 'n boek met 'n positiewe storie wat almal sal wil lees. Soos byvoorbeeld die boek waarmee hy besig was, The Saint, The Surfer and The CEO, deur Robin Sharma. Wel, geen druk nie. Ek het alself die boek gelees en het baie geniet. Dit is werklik fantastiese leesstof wat baie goeie lesse bevat. Maar waar sou ek begin om 'n soortgelyke styl te kry en dit boonop met ons lewensverhaal? Dit het werklik vergesog gevoel en bo my vaardigheidsvlak 'n grap voorwaar. My gedagte vir ons boek was om feite daarin te deel, want soos die gesegde sê, om te deel is om te gee. Omdat ek voorheen al gepubliseer het, het ek geglo dat 'n boek met feite daarin net baie makkeliker sou wees om te skryf. Soos gewoonlik het ons idees baie verskil en so het my skryfproses net daar gebreek en my skrywersblok het voortgeduur vir die daaropvolgende 3 dae. Hoe kon ek 'n storie skryf oor ons lewe saam? Ons het so baie deurgemaak en dit definitief nie as 'n sprokie nie. En dan het ek my webtuiste as 'n nommer 1 daarby en dan onder sit ek die webtuiste se artikels wat ek geskryf het oor ons reise, het ek hier so, ek sal dit opsit by die YouTube video in die beskrywing. Om terug te keer na my dilemma, ek het myself onder hewige druk geplaas om te skryf, want ons was dan nou juis in hierdie perfekte omgewing. Ook sou ons net hier wees vir 'n beperkte tyd, want B was die projekbestuurder op 'n konstruksieterrein daar naby. Hierdie krisis het my laat dink aan die tyd in 2016 terwyl ek baie siek was. Toe ek bewus geword het daarvan dat dit uiters noodsaaklik is vir my dat ek uitvind wat die mees belangrike is vir my wat ek nog uit hierdie lewe wil ervaar. Want my passie is basies wat my wil laat leef. Ons het definitief al geleef. Ons is al beskou as ryk en as arm. In my vorige boek het ek daaroor geskryf. Deel nie sommer my vorige boek nie. My vorige boek was 'n letting go, 'n laat gaan van dinge wat baie belangrik is. As jy teken, kan jy laat gaan. As jy skryf, is dit 'n laat gaan. Gediggies skryf, enigiets wat kreatief is, musiek, dans, moving medicine, enige iets kan jou laat besluit om van dinge te laat gaan. En vir my was my vorige boek baie belangrik daarvoor. Vir meer as 'n dekade al reis ons die land vol vir bese werk in siviele konstruksie, meestal selfoontorings. En dis ook nou hoekom ek in Vryburg is op die oomblik.
En volgende gaan ons Kalinin toe oor 'n week. Kom ons gaan aan met die boek. Ongeduldig het ek gemor en my brein behoorlik gerek om 'n storielyn te vind wat net nie tevoorskyn wou kom nie. Ek het gekla by B. Sy raad was om net geduldig te wees. Ek het by my seun wat halfpad oor die see was gekla met 'n WhatsApp boodskap wat my ook vertel het om geduldig te wees. Ek het gekla by my dogter, maar sy het haar eie vars uitdagings gehad as splinternuwe mamma vir ons splinternuwe en heel eerste kleindogter Alexia. En Alexia word nou die 2 September 7. Ja. Eers toe ek die les van geduld tydelik bemeester het en my apiebrein, monkey mind, kon stil raak, het die storielyn verskyn. My les, soos ek al menigmaal van tevore in my lewe ervaar het, was weer eens geduld. Gelukkig het ek 'n baie interessante boek raak gevat wat handel oor yoga en dit kon help om my gedagtes weg te neem van my negatiewe selfpraat oor my mislukte skryfpoging. 'N Paar dae later, wanneer student reg is, verskyn die meester en ek skryf amper 'n hele 2 bladsye al. Die voël sing uitbundig in die takke van die sierlike groen bome voor my. En deur die verskeidenheid groen blare is die majesteuse oseaan sigbaar. Soos die branders speel, rol en dan skuimend breek, spat die ultrawit seesproei uitbundig die lig in. Die deur is oop om Durban se vars noordkuslug in te nooi, wat my en my brein heerlik voorsien van die suiwerste suurstof. Nou, ek voel asof ek in die hemel is met elke splinternuwe woord wat verskyn en sy geskikte plek vind. En daar is dit alweer, een van daardie absoluut volmaakte oomblikke. Daardie oomblikke waarin al my sintuie volkome versien word van absoluut alles wat dit benodig. So hoe het dit gebeur? Hoe het ek my skryf mojo weer teruggevind? Wel, die pas afgeloopte naweek het Christo en Megan ons vriende by wie ons toe thuis gegaan het, ons saamgenooi na 'n bierfees. Die lewe word nog meer interessant wanneer ons bewus raak daarvan dat al die regte mense oor ons pad kom, presies wanneer ons dit nodig kry. Alrede wat daar vir my was om na 'n bierfees te gaan, was omdat ons vriende baie opgewonde daaroor was. Hulle sou nog vriende daar ook ontmoet, waarmee ons dan ook sou moes kuier. Ek was glad nie lus hiervoor nie. Die rede hiervoor is dat ek werklik my eie tyd so geniet het, dat ek 'n bietjie soos 'n kluisenaar gevoel het en werklik nie lus was vir baie mense om my nie. Het jy al ooit vir jouself eie tyd uit jou besige skedule geneem? Dit is so 'n belangrike vraag om jouself te vra. En as die antwoord hierop negatief is, oorweeg dit gerus om dit wel te doen. Dit verander jou hele lewe. Net soos met my voorbeeld hierbo van my mislukte skryfpoging, kom 'n mens agter dat ons gedagtes baie beter werk as ons apiebrein tussen hakkies ooraktiewe gedagtes kan tem. Eie tyd is baie belangrik en bring jou koneksie met jouself weer terug. Hoewel dit dalk nogal vreemd klink, kan jy dit gerus probeer. Daar is niks lekkerder as om 'n beter koneksie met jou gedagtes, liggaam en siel te skep nie. Probeer dit gerus. Dit is dan ook so dat yoga vir my een van die beste metodes is om die koneksie tussen my gedagtes, liggaam en siel soveel makliker te verkry. En dan het ek 'n nommer 2-kie vir my link oor yoga, artikel wat ek geskryf het. En ek sit dit onder aan die bladsy vir easy access, dat jy dit vinnig kan kry by my webtuiste. Terug na my storie by die bierfees. Daar ontmoet ons toe ons vriende se vriende. Een van hulle was 'n vrou wat vir my soos 'n engel gelyk het. Stralend van geluk en baie sosiaal. Kom ons noem haar E. Haar man C glimlag die heeltyd en gee my die sagste, mees hartlike drukkie met ons ontmoeting. Ons het ook al C en W daar ontmoet,
wat eindelijk net haar biologische zoon was, en dan ook al jonger zoon, wat weer haar man's biologische zoon was. Hierdie was werkelijk een baie unieke gezin met een baie interessante verhaal wat ik graag met mij wou deel. En so, met die meedeel van eerste story, het ek weer eens met helderheid besef net hoe superblessed ons werkelijk is. Sy het vertel dat hulle mekaar al 20 jaar ken en dat hulle eindelijk al 20 jaar geleden moes trouw, maar in der waarheid was hulle nou eerst 3 jaar getrouwd. Dit is toe dat die lichtskakelaar in my brein aangeskop het. Ek het haar vertel dat ek en Bea ook mekaar al meer as 20 jaar ken en dat ons wel getrouw het en dat dit nie so goed was soos sy dink nie. Tussen hakies het ek. Ek skaam my werkelijk vir hoe my selfpraat op daardie stadium was. Daar was nie tyd om nog te vertel dat Bea net 22 was toe hy met my getrouw het nie. En ek met 2 kinderkies, een dochterkie van 5 en sienkie van 2, een kidsgesin. Kan dit nie volgens normale standaarde beskou word as een geëfte ding om te doen vir so'n jong man nie? By die beerfees het ons ook een ander dame ontmoet, kom ons noem haar F. Sy was onlangs geskei. Saam met haar daar was haar jong sienkie. Hierdie kind was gemerk met letsels wat sonder enige woorde stories vertel het en ek het daar verneem dat beide, sy en haar sienkie, mishandel was deur haar ex-man, die pa van die sienkie. Kan dit nie, nou nie beskou word as 'n totaal geëfte ding om te doen vir pa en man nie. So het dit my verras dat ek werkelijk dankbaar gevoel het om te kon wees by hierdie bierfees en by hierdie mense. Dankbaar vir so'n belangrike oomblik in tyd, waarin ek weer eens kon besef hoe superblessed ons is, dat ons nie net hierdie boek kon skryf nie, maar juist ook vir die feit, dat ons meer as 20 jaar al saam verweef is, en dus hierdie story geleef het oor die lewe en ons huwelik. En juist omdat ons al so goed opgeef het, juist daarom voel ons ten volle gekwalificeerd. Soos ek al reeds genoem het, sou ek en B hierdie boek saamgeskryf het met die oorspronklike titel Hoekom is ons geëf? Intussen het ons 'n plaas gekoop wat ons albei, maar vooral vir B sommer baie besig hou. Ons reis nog steeds baie rond vir werk en het verskaf slegs aan my met soveel dankbaarheid. Meer is genoeg tyd om te skryf. B daarteenoor is meestal besig met werk en daarom probeer ek hier om ons gesamentlike boekmateriaal in hierdie boek van my vas te vat. En so kan ons uiteindelik begin. En ek gaan stop hier, en ons sal met hoofstuk 1 begin, wanneer ek weer lus en het en moed het en gras het om op te sit. Baie dankie vir die luister en wees super blessed.